Skoentjie het Aspoestertjie se voet presies gepas. Sy en die prins is toe getroud en hulle het gelukkig saam gelewe. O, dis so mooi. Lees dit weer, Karel. Ag, ek sê jy het al so baie gehoor. En jy gaan dit weer 'n hele paar keer hoor wanneer ons dit vir koning Rosekrans se verjaarsdag opvoer. Weet jy al wie almal gaan deelneem, Karel? Jy moet Aspoestertjie speel, Blommie. Nee, ek wil Aspetantjie speel. As poestertjie heksie. Ja, want ek wil 'n pampoen word wanneer die oorlosie slaan. Ek dink nie heksie moet speel nie. Sy gaan die hele konsert opdons. Sis, julle lag vir my. Heksie, dis die koets wat in 'n pampoen verander, nie as poestertjie nie, hoor. Ek het 'n bietjie vergeet van die koets. Ek het gemeen Lavinia moet die goeie vee wees, want dis sy wat al die toorwerk doen. Ai, o, dan toer ek vir Griet. Nee, Lavinia, dit moet jy nie doen nie. Julle wil nooit dat ek niks doen nie. Nooit dat jy iets doen nie, heksie. Ja, ek sê mos. Ek sê, ons moet almal net maak soos die storie sê. Anders is dit 'n konsternasie en dan word die koning kwaad. Ja, en julle moet onthou die veekoningin kom ook kyk. Wanneer begin ons oefen, Karel? Ons begin môre, Kwaaietjie, en ons sal hard moet werk, want daar's nog net 4 dae voor die koning se verjaarsdag. Ai tog, ai tog. Ai, Mattheusie. Hierdie letters maak my deurmekaar. Ek sal liewer 'n liedjie vir Aspetat maak. Aspetat het baie gehuil, want haar rokkie was tog te vuil. Maar toe kom die liewe vee om vir haar 'n nuwe een te gee. Heksie, wat maak jy? O, hallo Blommie. Ek sing 'n liedjie wat ek gemaak het vir Aspetat. Jy moet jou woorde leer, heksie. Hulle maak my deurmekaar. Ek sal jou help, want Karel sal kwaad wees as jy môre aand verkeerd speel. Goed, ou Blommie Katommie. Ai, heksie, lees nou wat daar voor jou staan. Ai tog, ai tog. My drie lelike susters. Heksie, dis my woorde. Jy moet die vee se woorde sê. O ja. Hallo Aspetat, waar is jou pampoen? Dis as poestertjie, heksie, en jy moet eers vra waarom ek huil. Maar ek weet mos waarom jy huil. Ja, heksie, maar die mense by die konsert weet dit nie. Ek wil nou nie snaaks wees nie, Blommie, maar dan is hulle baie dom. Maar dit is waarom ons konsert hou, heksie, sodat hulle ook die storie kan hoor. O, Toe, jy moet nou vra waarom as poestertjie huil. Aspetat, sê vir die konsertmense waarom jy so grens. Ag, heksie, dis alles verkeerd. Jy luister nie na wat ek sê nie. Sis, jy raas met my. Ag, toe maar, heksie, ek sal nie weer raas nie. Maar jy moet nou mooi luister, anders gaan ons nooit klaar kry nie. Goed, Blommie. Sê nou mooi agter my aan. Hallo, aspoestertjie, hoekom huil jy? Hallo Aspoestertjie, hoekom huil jy? Ai tog, my drie lelike susters en my stiefma is by die bal by die prins se paleis en ek moet by die huis bly en vloere was. En ek moet by die huis bly en vloere was. Toe, heksie, dis jou woorde om op die verhoog te verskyn. En ek moet by die huis bly en vloere was. Ai o, Heksie, sê jou woorde. o ja. Hallo Aspetat. As poestertjie. Hallo aspoestertjie, hoekom huil jy? Ek huil omdat ek nie saam met my drie lelike susters en my stiefma na die prins se bal kon gaan nie. Hoekom kan jy nie gaan nie? Ai, dankie tog. Want ek het nie 'n mooi rokkie nie. Ek het net hierdie een waarmee ek altyd die as uit die vuurherd krap. Ai, Blommie, jy lyk snaaks met daai rokkie. Lavinia, hou nou op met die lawwigheid. Heksie. Onthou, jy is die goeie vee. O ja, ek het 'n bietjie vergeet van die goeie vee. Ag, dis niks as partytjie. Ek sal vir jou 'n pragtige rokkie gee. O, dankie. Maar wie is jy, liewe moedertjie, wat so goed is vir my? Ek is Die goeie vee. O ja, ek is die goeie vee wat jou kom help het. Sal jy my kan help om by die paleis te kom? My drie lelike susters en stiefma is weg met die koets. Het jy 'n groentetuin? O ja, liewe moedertjie. Gaan haal vir my My tuin is vol pampoene. Ah, gaan haal vir my 'n blomkool, dan toer ek vir jou 'n waantjie. Ag nee. Dit is nou genoeg. Lavinia, hou op met die gekskeerdery of ek jag jou uit Blommeland uit. O, Griet. Ja, Lavinia, wat kan ek vir jou doen? Ai, ek het vir Griet getoer. Hy kan nou vir Aspatat dans toe trek. Nee, ek glo nie dis heeltemal reg nie, Lavinia. Ek is nie deel van die storie nie. Natuurlik is dit nie reg nie. Lavinia Heks vat jou perd en trap uit Blommeland uit. Sis, ek is nog nie klaar met die konsert nie. O, oh, majesteit, moet asseblief nie vir Heksie wegjag nie. Maar ek het u spesiaal hierheen genooi vir my verjaardagkonsert en sy is besig om alles op te mors. Ek weet nie wanneer laas ek 'n toneelopvoering so geniet het nie. Ai, o, dankie koningin by. Heksie, dis die vee koningin. U majesteit. Ek dink ons moet nou maar eers ophou met die opvoering. Ja, Karel, dis duidelik dat Lavinia nog 'n bietjie moet oefen. Intussen stel ek voor dat ons met koning Rosekrans se verjaarsdagpartytjie begin. Ja, dit sal lekker wees. Goed nou. Heksie moet my eers terug toer. Toe maar, Griet, jy is nou hier. Kom hou eers saam partytjie. Ag, dankie, majesteit. Ou soetigheidjie is vir my tog al te lekker. Ja nee, en ons akteur en aktrise is seker ook al honger. O ja, u majesteit. Ja, juffrou by. En ek is die enigste heksie wat ek ken wat 'n konsertaktrise is.